Hi, baie welkom by vandag se bespreking van ons les. Ons kyk hierdie kwartaal na temas vanuit die Evangelie van Johannes. En ons is hierdie week by les 4, getuies van Christus as die Messias. En vandag kyk ons na maandag 21 Oktober, die Lam van God. Hierdie week se geheetekstvers is in Johannes 3 vers 3. Dit lees: Jesus antwoord en sê vir hom: "Voorwaar, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Dis Johannes 3 vers 3. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie lessies wat ons saam kan studeer. Here, dankie ook vir die reën wat so lekker hard daar buite val, waarvoor ons so lank gewag het. Here, mag u Gees ook so op ons harte uitgestort word. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, weer baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Onthou, druk die duimpjie op knoppie sodat ons hierdie bediening kan versprei. Kom ons gaan na vandag se les toe. Maandag 21 Oktober, die Lam van God. Nou, die Joodse nasie was onder die beheer van die Romeine gewees en hulle wou verlos geword het van hierdie druk onder hierdie heidense nasie. En hulle het gevoel dat die Messias die een sou wees wat daai las sou kon breek. Maar toe het Johannes nou in sy evangelie hierdie wanbegrip oor die Messias, het hy kom breek en aan hulle bekend gemaak dat die Messias sou nie 'n aardse heerser wees nie. Die lesie lees: Hy het gekom om al die Ou Testamentiese beloftes oor homself te vervul wat sy offerhande op die kruis vir die wêreld ingesluit het en om die verhouding tussen God en sy volk te hernie. Nou, as ons gaan kyk na Johannes 1 vers 29 tot 37, kyk ons watter aankondiging Johannes die doper maak oor Jesus, watter beeld gebruik word om Jesus voor te stel en waarom dit so belangrik vir ons begrip oor wie Jesus is en wat sy sending sou wees. Kom ons kyk, Johannes 1 vanaf vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê: "Daar is die Lam van God wat die sondes van die wêreld wegneem. Dit is hy van wie ek gesê het: Na my kom 'n man wat voor my geword het, want hy was eerder as ek. En ek het hom nie geken nie. Maar dat hy in Israel openbaar sou word, daarom het ek gekom en met water gedoop. En Johannes het getuig en gesê: Ek het die Gees soos 'n duif uit die hemel sien neerdal en hy het op hom gebly. En ek het hom nie geken nie, maar hy wat vir my gestuur het om met water te doop, hy het aan my gesê: Op wie jy die Gees sien neerdal en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. En ek het gesien en getuig dat hy die Seun van God is." Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan en twee van sy disippels. En toe hy Jesus sien wandel, sê hy: "Daar is die Lam van God." En die twee disippels het hom dit hoor sê en Jesus gevolg. Hier sien ons dat Johannes verklaar dat Jesus die Lam van God is. En hierdie is 'n heel nuwe begrip oor die werk, die natuur van die Messias. Hier sien ons dat die Messias sou kom om hierdie belofte van die offerstelsel in vervulling te bring, dat hy die beloofde verlosser is waarvan Genesis 3 vers 15 praat. Hier is 'n aanhaling uit die Koning van die Eeue bladsy 136. Ons lees: Toe Johannes met die doop van Jesus na hom verwys het as die Lam van God, is nuwe lig op die Messias se sending gewerp. Die profeet het gedink aan die woorde van Jesaja, Jesaja 53 vers 7, wat sê: "Soos 'n lam wat na die slagplek gelei word." Dit is die Koning van die Eeue bladsy 136:5 vertaal. Dan vra die les ons moet ook kyk na Markus 10 vers 45, Romeine 5 vers 6 en 1 Petrus 2 vers 24. Hoe help hierdie verse ons om die rol van Jesus as die Lam van God te verstaan? Markus 10 vers 54: "Want die Seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie." Dan Romeine 5 vers 6: "Want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose sterwe." En dan 1 Petrus 2 vers 24: "Want self ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra het,
zodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is. So hier sê dat hy het ons sondes in sy liggaam op die kruishout gedra. Johannes die Doper het baie dinge nie verstaan oor Christus nie. Maar een ding waarvan hy baie seker was, is dat Jesus die beloofde Messias was, die een wat sou kom om hierdie profesie te vervul. Nou ons vraag hierso, hoe help hierdie verse ons om die rol van Jesus as die lam van God te verstaan? Wel, baie duidelik as ons ook Jesaja 53 lees en van die Messias praat het van sy wonde, daar vir ons genesing sal kom en dat hy sy lewe afgelê het. Alles wat in die profesie daarvan gesê is, wat ook uitgebeeld is in die offersysteem van die lam wat geslag was, want die persoon het dan hulle hande op die kop van die dier gesit, hulle sondes bely, dan het daai dier in hulle plek gesterf, verwys hulle na die Messias. Dit wat die Messias sou kom doen. En dis ook waarvan Markus 10:45, Romeine 5 vers 6, 1 Petrus 2 vers 24 van praat. Natuurlik Romeine 5 vers 6 en 1 Petrus 2 vers 24 praat van dat het reeds gebeur het en dis wat hy vir ons gedoen het. En net vir ons nie, maar vir die hele wereld. En elkeen wat hom aanneem as verlosser en saligmaker. Maar kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag. Dit lees, oordenk Jesus se benaming as die lam van God in diepe bepeinsing. Watter beelde word in jou gedagtes opgeroep? En hoe help die verbintenis met die Ou Testamentiese offerstelsel jou om die groot prys vir die mens se verlossing te waardeer? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons wil graag ook u gedagte omtrent hierdie vraag wil ons graag hoor. Maar as een mens gaan dink oor Jesus wat genoem word die lam van God, dit is om versoening te doen, dit is een lam vir God, om versoening te doen tussen God en die sondaar. Dit is Godse begeerte om versoend te word met die sondaar. Dit is God wat die werk begin het om te versoen met die sondaar. En het is God wat mens geword het en die lam geword het, sodat ons versoen kan word met ons God. 100% kom hierdie oorspronkelijk van Godse kant af. Ons kant, hoe gaan ons daarop reageer? Ons het reeds gesien. Baie gaan die Here nie aanneem nie, het hom nie aangeneem nie. Maar die wat hom aangeneem het, en die wat hom gaan aanneem, hulle het hy die mag gegee om kinders van God te wees, om ons weer met ons God te vereenselwig. Wat een prachtige goeie nuus. Kom ons uit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die lam van God, Jesus Christus, wat die prys vir ons sondes kon betaal het en ons die oorwinning ook gee oor die sondes in ons lewens. Here Jesus, kom asseblief gou. Maar tot dan help ons asseblief om hierdie groot geskenk wat U vir die wêreld gegee het, ons het ook met ander sal deel, sodat hulle ook kan sien hoe lief God hulle het en hulle na U toe kan draai. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam geskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.